Karelië Salmi dorpie, Niklaskerk. Groot en baie ruim kerk. Hoë interne volumes van die gebou. Maar hier is geen verhittingsstelsels nie. In die algemeen geen stowwe gemaak tijdens constructie. Een vreemde structuur wordt in die hoek gevind. Een breed kanaal is in die baksteenmuur uitgekapt. Een metaalstoof is hier geplaatst. Baksteen is uit die muur gebreek. Een gat is aan die bokant geslaan om rook te laat ontsnap. Die rookgat is duidelijk van buiten zichtbaar. Dit is duidelijk dat hierdie verhittingsmethode nie deur die architect bedoel is nie. Daar kan gesien word dat baksteen gebreek is om 'n skoorsteen te maak. Maar daar is geen swart roet en roet op die stene nie. 'n Blikpiep is waarskynlik hier ingesit. Hoekom is die bakstene hier uitgeslaan? Ons het 'n horisontale nis gemaak. Ja, ek het dit. Hier was 'n hitteruiler om die ruim kerk te verhit. Verrys 'n groot verkoeling. 'n Metaalhitteruiler is hier geïnstalleer. 'n Horisontale nis is in die muur vir die verkoeler uitgehol. Wat 'n klomp dom werk het hulle gedoen. Hoeveel stene is gebreek? Hulle het 'n kwaliteit muur verhoed. Hulle het 'n gat na buite gebreek, op die verkeerde plek vir die skoorsteen. Verskeie dakhoeke ontmoet hier. Dit is moeilik om 'n betroubare dak op so 'n plek te maak. Daarom moes ek die pyp horisontaal oor die solder laat loop en bring dit op 'n plek waar die dak 'n helling het. Mense is besig om 'n groot openbare gebou in 'n koue klimaatsone op te rig, maar hulle beplan nie verwarmingsstelsels nie. Nog die argitek, nog die kliënte, nog die bars, nog die plaaslike inwoners. Niemand het geraad die gebou in die winter verhit moet word nie. Hulle het 'n hoë kloktering gemaak. Hulle het 'n groot koepel gebou. Maar hulle het vergeet van die stowwe en verhittingsstelsel. Na die bou van die gebou het hulle het besef en begin om die mure te breek, om 'n verhittingsone te maak. Is dit moontlik in die koue noordelike lande? Waar is dit nodig om die kamer vir 6 maande te verhit? Wel, natuurlik nie. Wat is dan die rede vir die gebrek aan beplande verhitting? Toe hierdie kerk gebou is, was stowwe nie nodig nie, want dit was warm. Daar was 'n ander klimaat, milder, sonder die koue strawe winter. 'n Kerk sonder beplande verhitting en 'n skoorsteen wat later gebreek is. Dit is uitstekende bewys van klimaatsverandering in die onlangse verlede.